leiding van Tante Frida. Geskryf deur Rudy Buys. Opgeneem deur Ash Willis, Karin Berry, Chris Banneman, Rudy Buys, Jasper van der Berg, Vijay Supersad, Tyler Supersad, Leah Ramsing, Caitlin Ramsing. Al gaan daar. Kom pertjies. Ek gee vir julle kos. Terwyl Lauren wegkruipertjie speel. Is die man mal op? Wie is die man? Hy het 'n masker aan. Het julle iets? Maar kom saggies hier na die parasol toe en moenie 'n geraas maak nie. Ek weet ek is groot, maar ek sal nie. Man, kom net. Vrienden, wat dink jy gaan gebeur as ons daai man vang? Ek weet nie. Ek hoop nie Junior skiet hom in die gat. Laat hy vir lank nie kan loop nie. Hy moet ook pyn voel soos ons pyn voel oor tante Frida. Weet nie. Hy het 'n masker op. Dit moet wees. Hy lyk net die man in die video van Tante Frida. Miskien, you will never know. Skok my tande los. Kyk, dit dan net 'n tattoo op sy arm. Nes die een op daai video. Is jy laf? Ek wil eers antwoorde kry voor ons dit doen. Maar ons kan nie. Kyk hoe fris is daai man. Een klap van hom en ons is dood soos vliee. Kom pertjies. Ek gee vir julle kos. Tel jy nie. Ek gaan na die man toe en hoor wat hy soek. Is jy wel? Hy gaan jou. Dalk nie. Kan ek help? Wie is jy? Wie is jy? Ek het jou eers gevra. Wie is jy en wat soek jy hier? Jy weet natuurlik jy is op my grond. Waar kry Junior hy geweer? Daar's baie dinge wat jy nie weet nie, Jack. Ek vra weer. Wie is jy en wat soek jy hier? OK. OK. My naam is Greg. Kyk, Greg. Wat soek jy hier? Ek moes die perde kom kos gee. Moenie net dit lag nie. Ons gee elke dag die perde kos. Hoekom moet jy nou ewe skielik die perde kom kos gee? Sit die geweer weg, asseblief. Hoe ken jy vir Tante Frida? Wat weet jy van haar? Waarvan praat jy? Wat weet jy van haar? Ek is die opsigter. O, okay. Daar is Roep vir Lauren. Ja, Junior. Lauren, ken jy die man? Hy sê hy was die opsigter van die herehuis. Nee, ek ken hom glad nie. Lauren, onthou jy my nie? Ons het haar in die rolstoel rondgestoot toe sy haar enkel gebreek het. Tant Frida het nooit 'n enkel gebreek of geswik nie. Okay, ag nee, staan dit trek. Nee, wag. OK. OK. Praat. En ek gee jou 'n laaste kans. Jy het tante Frida vermoor, het jy nie? Frida is Te Frida vir jou. OK. Tant Frida is nie dood nie. Sy is vermoor. Ons het dit gesien. Waar het julle dit gesien? Dit maak nie saak nie. Ons het dit net gesien. Hoe meen jy Tante Frida is nie dood nie? Sy is vermoor. En dis nogal snaaks. Die tattoo wat jy op jou arm het, lyk presies soos die een op die DVD wat sy gelos het. Waarvan praat jy? Nie jou stupid ou nie man. Jy het nie geweet die kamera was nog aan toe jy haar oor die vloer gesleep het nie. Nee. Shit. Hy het weggekom. Is jy en Jack ook? Ons moet die polisie nou bel. Maar voor ons dit doen, moet ons eers daai dooie speurder uit die huis uit kry. Want as hulle haar kry, is dit tickets met ons. Okay, Junior, ek wil nog met jou praat. Kan ons later praat? Dis nou regtig nie die tyd of plek hiervoor nie. Wat gaan aan tussen jou en Chris? Niks sê. Hoekom vra jy? Ek kan sien hoe kyk hy vir jou. Daar gaan ons alweer. As jy nie daarvan hou nie, Jack, loop dan.